Dankie man. Prys die Here. Halleluja. Sy naam is Jesus. Ek sê sy naam is Jesus Christus. Halleluja. Ons het vandag gekom met 'n boodskap en hierdie boodskap is dat Jesus Christus nog steeds die koning van alle konings is. Halleluja. Ons verklaar dat hierdie area behoort aan Jesus Christus. Kan ek 'n amen kry? 1, 2, daar sê, prys die naam van die Here. Luister my boetie en my sussie, jy wat vandag hier is, ek het goeie nuus vir jou, kan jy hoor? Ek het goeie nuus vir jou. Jy hoef nie meer in jou siekte te loop nie. My suster, ek sê vir jou, jy hoef nie meer swaar te kry en depressie nie. Ek het goeie nuus vir jou. Jesus het daar die goed aan die kruis genaal en jy hoef nie meer bekommerd te wees nie. Maar jy moet bereid wees om na Jesus toe te kom. Daar is 'n koninkryk waar die Here regeer, waar God die Here is, en daardie koninkryk sê ek vir jou vandag, en so kom die woord, en Johannes die Doper kom en hy sê, bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. En in daardie koninkryk is hy God en hy is Here. Weet julle wat? In daardie koninkryk kan daar nie siekte wees nie. In daardie koninkryk kan jou depressie nie meer staan nie. In daardie koninkryk is jy vry. Jy's 'n kind van God. Nou vra ek vir jou vandag, hoekom is jy nog siek? Hoekom stap jy nog in jou depressie? Waar is die krag van God? Julle weet hoe die Here Jesus aan die kruis gehang het en hy sy laaste asem uitgeblaas het vir my en jou. Die woord van die Here sê in Matteus 27, hoor gou hier mense, toe die Here sy asem uitblaas, toe kom daar 'n aardbewing op die aarde en daar was 'n geruk en daar was klippe wat gebars het en die grafte het oopgegaan, sê die woord van die Here. En weet julle wat het gebeur? In die tempel het die voorhangsel geskeur. Daar is nie meer limitasies nie. Ons kan na die Here toe gaan. Jy het nie nodig om jou pastoor te vra, pastoor bid vir my nie. Jy kan self na die Here toe kan. Jy kan self in sy teenwoordigheid gaan. Hoor gou hier, ek wil preek van 'n koninkryk en daardie koninkryk kan jy in jou lewe aktiveer as jy staan en sê, Here, hier is ek. Here, ek het genesing nodig. Here, ek het 'n deurbraak nodig. Luister, vandag is die dag wat die Here jou gesond maak. Vandag is die dag wat die Here vir jou vry maak. Wat is jou verskoning, boetie en sussie? What is your apology? Ek en jy het toegang tot die koning van alle konings. Ons kan in die allerheiligste ingaan. Die Here Jesus kom en hy kom met die boodskap dat daar 'n nuwe koninkryk aangebreek het. Halleluja. En toe hy sy laaste asem uitblaas,
toe kom daar 'n geruk, en die mense staan uit hulle grafte op. Weet julle, dit verklaar dat die koninkryk het gekom. Is jy bereid vandag om daar die koninkryk net mis te kyk en te sê, ag, dis nie vir my nie. Luister wat ek vir jou sê, Jesus sit nog steeds op die troon. Jesus het nog steeds gesterf. Hy het nog steeds opgestaan. Jy moet net glo, jy moet net vashou. God se woord kom in Efesiërs 1 vers 20. O Here, en die woord sê dat hierdie Jesus wat gesterf het, dat God hom uit die dode opgewek het, en dat hy nou aan die regterhand van God sit, in heerlikheid en in krag. Is jy moeg vir jou lewe? Is jy moeg om te verloor heeltyd? Is jy op 'n plek, my boetie en my sussie, jy man van God, vrou van God, jy sê, jy's met God se gees gevul, maar jy's depressed, jy's mismoedig, jy het nie meer die krag om aan te gaan nie. Die woord van die Here sê in Jesaja, hy sê, deur sy wonde is daar vir ons genesing, nie net liggaamlike genesing, but also emotional. Hierso, waar niemand by jou is nie, hier waar jy die fight moet fight, hier op hierdie plek waar jy alleen is, wil ek vir jou sê dat Jesus Christus alleen vir jou die prys betaal het. O, prys die naam van die Here. Die woord van die Here sê, en ek dink my broer het dit gesê, dat net soos Jesus opgegaan het, sal julle hom sien terugkom. Maar as hy terugkom, kom hy as die leeu. Hy kom nie as 'n skaapie nie. En ek en jy kan nou waar ons is vandag, in oorwinning leef. Die Here het 'n plan met jou lewe. God has a purpose for your life. Dis 'n lewe om te lewe in oorwinning. Sit die musiek 'n klein bietjie sagter. Dis 'n lewe wat God sê jy kan in oorwinning leef. Jy kan gesond wees. Jy kan vry wees. Weet julle hoekom? Want Jesus het gekom met die koninkryk van God. Daardie koninkryk regeer God. En omdat God daardie area regeer, is ek en jy deel van iets baie groters. Die Here se plan met jou is nie om siek te wees nie. Sy plan vir jou is om nie depressed te wees nie. Sy plan vir jou is om te leef in oorwinning. Kan ek sien wie leef in oorwinning vandag? Wie leef in oorwinning? Jy sien man en vrou van God, jy sal vir jare siek, en die Here het jou geroep, maar jy bly vir die Here sê, Here, ek is te siek om te werk vir jou, ek is te dom om te werk vir jou, maar die Here kom weer vandag en hy sê, ek het jou nie uitverkies, omdat jy gesond en slim is nie, ek het jou uitverkies, omdat jy aan my behoort, ek sê dit gou weer, jy behoort aan die Here. You are the property of the Most High God. Die woord van die Here kom in Johannes 3 vers 17 en hy sê, for the Son of Man, die seun van die Here, het nie gekom om ons te verdoem nie. Jesus came that we can have life and life in abundance. Luister gou. Wanneer ons loop vandag en jy is vanaand alleen by jou huis en jy sit nog steeds in jou toestand en jy het nie gekom om die Here aan te neem nie. Luister, as jy Jesus aanneem, hy gaan nie al jou probleme wegvat nie. Those men of God, die manne van God wat vir jou gelieg het en gesê het, neem Jesus aan, hy vat al jou probleme weg, hulle lieg. Die Here te wil, en sy wil vir jou, is om op hierdie aarde, nommer 1 verhouding met hom te hê.
'n relationship, sy begeerte, sy hart na jou, is 'n relationship. Ons maak dit te moeilik. Jy weet, want ons is in ons kerke en die pastoor staan na voor, maar ek, myself, ek het nie ervaring met Jesus nie. Ek weet nie hoe voel die teenwoordigheid van Jesus nie. Luister wat ek vir jou sê, die Here het sy gees vir ons almal gegee, nie net vir jou pastoor nie, nie net vir die evangelis nie, maar ook vir jou vandag. Ek sê vir julle, Jesus genees nog steeds. Hoor julle wat ek sê? Jesus genees nog steeds. Die woord van die Here kom in Matteus 24 vers 30 en hy sê, hierdie seun van die mens, as hy terugkom van die wolke af, sal hy kom met krag en hy sal kom met heerlikheid. Here Jesus wat ek preek vandag, he's not a wee God. Hy is nie iets wat jy moet aan die gang sit voordat jy hom ervaar nie. He just needs your heart. Hy het net jou hart nodig. Jy het miskien op 'n plek gekom waar jy lou geraak het. En ek sê vir jou vandag, die Here huil. Hy huil en hy roep uit na jou vandag. Sy hart brand, want jy het hom verlaat. Jy het lou geword. Die wêreld se plesier het vir jou te lekker geword. My gebed is dat die Heilige Gees jou sal aanraak. Hier sit baie vroue vandag. And I have a word for the woman today. Julle weet, daar's 'n vrou gewees wat aan bloedvloeiing gelei het. En sy het al haar geld spandeer op dokters. En almal het haar reject en gesê, sy mag nie by hulle wees nie, omdat sy gebloei het. Maar weet julle, hierdie vrou het op 'n dag 'n besluit geneem, as ek maar net aan Jesus kan vat, as ek net kan raak aan hom, weet ek, dat ek sal gesond word. As ek maar net aan Jesus kan raak. Luister, hier is die goeie nuus. Hier is die goeie nuus. Ja, jy is siek vandag. Jy is onderdruk vandag. Ek glo vas, that where there's the Spirit of the Lord is, there is freedom. God has not called us to lack. Hy het ons nie geroep om te min te hê nie. Hy het ons nie geroep om siek te wees nie. He gave us, first of all, an example to live, a life of victory. Daardie koninkryk wat Jesus gepreek het, dit is die koninkryk van lig, wat in hierdie wêreld wil inkom, en duisternis oorvat. Hoor gou hierso, hoor gou hier, God says, take the first step. Vat jy net vandag die eerste stap. Vat jy net die eerste stap vandag. Jy gaan vandag gesond word. Ek sê dit vandag vir jou. Jesus gave me a promise. And he said, call the people, they will get healed. Baie Gods manne het hulle hande op jou gelê en niks het gebeur nie. Die Here sê, vandag sal dit verander. Believe it. Luister, is julle nie moeg om te hoor van Jesus nie? Is julle nie bietjie moeg om te hoor van die woord nie? Het julle nie bietjie lus om te ervaar die krag van die Heilige Gees nie? Daar's soveel meer. There's so much more. En ek wil hy mense roep daar agter, waar daar staan daar agter. Julle wat daar sit, kom hiernatoe, die Here te woord vir julle. God has a word for you specifically. Jy wat daar sit met jou pershemp, die Here te woord vir jou. Kom hierso, die Here wil met jou praat, hy het 'n spesiale woord vir jou vandag. Luister hierso mense, ek het gekom nie om te oordeel nie, maar ek het gekom met 'n boodskap en 'n blye boodskap, dat Jesus nog steeds red, dat Jesus nog steeds gesond maak. Jy moet net die keuse maak en sê, Here, hier is ek, doen dit weer. Doen dit weer, Here.
Jy wat in die kerk is, jy wat lou geraak het, jy wat op 'n plek gekom het en gesê het, Here, ek het nie meer lus om U te dien nie. Ek wil vir jou bid vandag, dat die Here jou weer in die brand sal steek, dat jy sal uitgaan en die evangelie sal verkondig in die naam van Jesus. Ek kom nie met 'n moeilike boodskap vandag nie. But the message that the kingdom of God is here. Toe Jesus aan die kruis sterf, het hy daardie koninkryk beskikbaar gestel vir my en jou. Maar jy is so moeg, dat die manne en die vroue van God vir jou lieg. Hulle het geprofeteer, en it never happened. Hulle het vir jou gebid, maar jy het geen genesing ervaar nie. So, die Here se hart roep uit na verhouding met jou vandag. Ja, pastoor, ek het al hierdie boodskap gehoor, hoor gou wat ek vir jou sê. Die apostel Paulus kom en hy sê, I did not come to you with beautiful words, but with the power of the Holy Spirit. Ek sê vir jou vandag, die Here gaan vir jou ruk. Jy dink jy gaan nog staan, dan gaan sy krag jou vat, en jy gaan nooit weer dieselfde wees nie. Because that is what Jesus came with. He came with miracles, signs and wonders. En die Here Jesus het gesê, daardie autoriteit het Here vir my gegee. And that authority I give to you. Ek gee dit vir jou vandag. Ek was laas jaar in Lesotho en ek het baie siek geword. Vir 4-5 maande was ek in die bed gewees, wat ek regtig besig was om dood te gaan. En weet julle, ek het God aangeroep. Ek het die Here aangeroep met my hele hart. En die Here het my nie gesond gemaak nie. Die Here het my nie gesond gemaak nie. En ek weet, julle sal ook weet hoe voel dit, wanneer jy siek is in daai toestand en jy het geen hoop meer nie. Dat jy geen hoop het meer nie. Jy roep die Here aan en dit voel net nie of die Here jou antwoord nie. Maar weet julle, die Here weet wat hy doen. Ek wil vir jou sê, jy wat siek is, jy is nog steeds gesalf met God se Gees. Hy kan nog steeds 'n ding doen deur jou lewe. Hoor gou wat ek vir jou sê vandag, die Here het nie iemand nodig wat gesond is nie. Los hom nou. Die Here het nie iemand nodig wat gesond is nie. Hy het iemand nodig wat beskikbaar is. Is jy beskikbaar vandag? My gebed hierdie hele week was, Here, show us your glory. Show us your presence. Ek wil jou aanmoedig vandag. Ek gaan nie verder praat nie. As jy besluit wil neem om Jesus weer aan te neem vandag, rondom die boodskap wat ek gebring het, nie oor wat ek sê nie. Die Here klop al baie lank aan jou hart. Vir so lank is die Here al besig met jou hart, en jy stoot die Here net deeltyd weg. Ek wil jou vra, kom staan hier voor, dat ons vir jou bid. As jy siek is, wil ek jy moet hier voorkom staan, dat ek vir jou bid. Want ek het gesien hoe God gesond maak. Ek het gesien hoe die blindes se oë oopgaan. Ek het gesien hoe duiwels uit mense uitgaan. Nie oor my woord nie, maar oor die woord van die Here. Ek wil jou aanmoedig, ek wil nie jy moet rondkyk nie, maar ek gaan spesifieke mense roep vorentoe. Kom staan hier voor, dat ons vir jou bid vandag. Hoor gou die stem van die Here. My hart is agter jou hart. Die Here wou nooit gehad het, ons moes perfek wees nie. He never wanted perfection. Hy wou nooit gehad het, jy moes die mooiste klere aan hê, en die beste van alles hê, en die mooiste dinge sê nie. Hy wou gehad het, jy moes beskikbaar wees. So ek wil jou vra, kom staan hier voor, daai dame kom staan hier voor. Julle twee wat hier is, kom staan hier voor, ons gaan vir julle bid. Selfs julle wat daar agter staan, ek challenge julle, jy vra al die Here vir 'n baie lang tyd 'n woord. Jy vra al die Here vir so lank 'n woord, en nou is jou tyd. Die Here sê, now is the time.
Daai man wat daar agter met die hoed sit. Ja, jy meneer, kom staan nie voor. Staan nie, maar dat is nie hier, dat is daar. Ja. Kom staan nie voor. Ja. Kom staan julle hier voor. God is going to do a new thing. Weet julle, die Here kom vandag en hy sê, ek het jou uitverkies, jy is myne. Maar vir so lank voel dit vir jou of jy alleen is. En die Here sê, hy het jou nog nooit verlaat nie. I've never left you. Ek het jou nog nooit verlaat nie. Maar die Here kom en hy sê, my koninkryk is nog steeds beskikbaar vandag. Hy gaan jou gesond maak. Hy gaan jou uit jou situasie oplig. En hy gaan jou herstel. Want daardie autoriteit het die Here vir my gegee vandag, nie omdat ek spesiaal is nie, maar omdat ek gewillig is om te sê wat die Here op sy hart het. So ek wil vir jou sê wat jy staan vandag. Daardie keuse wat jy maak vandag om Jesus Christus te volg, moet absoluut uit jou hart uitkom. It must come out of your heart. Ons sit elke Sondag in die kerk en ons lyk mooi en pragtig, maar ons is stikkend aan die binnekant. Nee, ons is stikkend aan die binnekant. Ek wil vir jou bid, net my vrou vra om die olie uit te haal daar in die middel uit asseblief. Die Bybel sê, as daar sieke in julle midde is, salf hulle met olie, bid vir hulle, en hy sal gesond word. That's a promise God gives us. So ons gaan jou salf vandag, en ons gaan daardie dinge wat jou pla, gaan ons beveel om te gaan in die naam van Jesus. Maar wees bereid om te laat gaan van die duivels. In Jesus naam. Kom staan eerst.